Hallo, ek is Willem Lubbeskagni, meeste noem my Willie. Ek is van Vryheid, woon al hier so 42 jaar. Ons is op 'n plaas, ek en my gesin, net hier buite Vryheid. In 2005 het ons 'n plaas gekoop, hier buitekant Vryheid. En dit was 'n nogal emosionele ding vir ons gewees. En een gebed wat God vir ons geantwoord het. Ons het baie specifiek vir God specifieke dinge gevra wat ons wil hê op die plaas en hoe dit vir ons moet wees, wat ons graag van nou, jou begeerte, wat jy uitspreek in die vaarde. Weet jy wat, ons het in 2005 het ons hierdie plek gekry. Ons het baie specifieke tekens gevra toe ons die plek gekoop het. Een fysiese teken wat die Here vir ons gegee het, is toe ons uitry die dag, toe ons nou vir hom vra, hy moet vir ons regtig 'n teken gee. Weet, soos jou velletjie wat jy uitlê, en wat die dou weer nat gemaak het, en die res is droog. En toe ons hier uitry die dorp uit, en ons na die plaas toe ry, en ons so aankom, die hele dorp was bewolk gewees, en toe ons hier uitkom, staan so wit lig, wat so op die plaas skyn. En baie duidelik het die Here ons geantwoord en ons het geweet dat dis die regte ding om te doen. Ons het skrif gevra en die Here het vir ons gesê dat sal vrede wees. Nadat ons die plaas gekoop het, het ek gedoen dit wat ek glo reg is. Ons het 'n ordentlike veiligheidsheining opgesit rondom die gedeelte waar ons woon. Ek dink is baie belangrik. Ek is maar 'n veiligheidsbewuste ou. So het kom uit my agtergrond uit en ek het seker gemaak dat die dinge reg is en veilig is vir my gesin. Soos die tyd aangaan in 2010-2012 het die situasie heeltemal verander. Die politieke omstandighede het verander, dat 'n hepsig oor ons grond ontstaan en soos in die res van die land. En hierdie manne het alles in hulle vermoë gedoen om my uit die weg te ruim, my van hierdie grond af te kry. Hulle het my onder geweldige provokasie geplaas. Hulle het alles probeer wat hulle moontlik kon om my op van die plaas af weg te kry. Dit het ernstiger geword. Hulle het naand probeer om my lewe te neem. Hulle het my voorgelê. Hulle het beplan om die plaas te roof met die voorwendsel dat dit net 'n rooftog is om die loone in die hande te kry, die kontantloone. Hulle kon dit nie doen nie, want ons het dit gestop voor die tyd. Die Heilige Gees het so met my begin werk. Dit is wat vir my spesiaal is van die God wat ons dien, is dat ek het bewus geword dat daar iets aan die gebeur is. En soos ek bewus geword het van iets, het ek het verander. Ek het op 'n stadium wat vir my baie besonder was, het ek geweet iets is nie, ek het die gevoel gekry, iets is nie reg met my heining nie. Daar's ernstig is daar 'n plekkie wat 'n grys area. En ek kon nie my vinger daarop lê nie. Nadat ek honderde kere die heining geloop het, ek doen dit elke dag. En ek het gebid en ek het die Here gevra om my te wys. Daardie nag het die Here my gewys in 'n droom. Het ek presies gesien waar die ruimte is in die heining waar die mense moontlik sou kon deurkom. En ek het die volgende oggend kon ek nie wag dat dit lig word nie en te gaan kyk nie en waarlik daar is dit, het ek dit gesien, presies soos wat die Here vir my gewys het. En so die Heilige Gees my gelei dat en ek het elke keer was ek een stap voor hierdie mense gewees. Die intelligensiediens het my kom sien na die derde keer. Toe vra hulle vir my, hulle wil graag weet wat aangaan. Hoe weet ek wat gaan gebeur, want hierdie mense kom vertel vir hulle, hulle het informante, die informante sê dat elke keer as hulle daar kom, dan die goed verander, dan kon hulle nie hulle plan uitvoer nie, hoe werk dit? En ek het my daar getuig en geweet, dat God is 'n werklikheid, en dit was vir my baie spesiaal gewees, die ding het vererger, op 'n stadium, het het so erg geraak, dat ek nie meer in die huis geslaap het nie. Ek het buite geslaap. Julle manne ken daar, julle wat grens toe was, julle verstaan dit. As jy daar in die veld lê, wat jy alles moet doen, jy stel jou veiligheidsmaatreëls op om jou
hulle het weet as daar indringer is. En so het, was het my ook nie anders gewees hier op die plaas nie. Ek het buite geslaap, manne, soos jy daar op die grens, daai tyd, daar gelê en wag vir die vyand. En na 3 maande, toe stuur God iemand vir my, daar van Durban af. En dis 'n godsman. Ons het 'n broederlike verhouding. En toe hy my sien, toe vraag hy vir my, hoe gaan dit? En ek sê toe vir hom, Wond, dit gaan goed. En Wond kyk, Geesus kyk terug en hy sê vir my, hoe gaan dit met jou? En ek besef toe dat, hy het nie die eerste keer gekoop nie, alhoewel ek het rarig waar mooi probeer deurgee het. En ek sê vir Wond, alles is onder beheer, Wond. En Wond vra vir my verergerlik, is dat, wil jy vir my sê, dat God stuur my van Durban af, om met jou te kom praat, en jy sê vir my, alles is onder beheer. En ek besef, dat God het hierdie man gestuur. Nou, op daai stadium, vir jou te verduidelik, hoe wat in my binneste aangegaan het is, soos ek gesê het, ek het buite geslaap. My doelwit was, om hierdie manne uit te haal, die oomblik wanneer hulle daai heining van my penetreer. My vlees was binnenin gewees, daar was nie meer liefde gewees nie, manne. Dis vlees gewees. Vlees het oorgeneem. Soos baie van julle op hierdie stadiums in julle lewe is. En ek gaan sit en ek gaan vertel vir Wond, en ek sê vir hom, Wond, jy sal die 4de mens wees wat hierdie ding weet. Is ek, my vrou, die intelligensiediens en dan jy. Ek sê, jy vertel vir niemand nie. My doel was, as daar iets sou gebeur, en ek haal hierdie manne uit, dan het ek voorbedagte rade gehad. My intentie was, juist wettelik, dat ek hulle dan sal uithaal, en dan is ek skuldig in hof, so ek het niemand vertel nie. Nou ja, nodig is om te sê, nadat ek oom Wond vertel het, was hy ongelooflik ontsteld gewees. My gesê, mens kan nie so leef nie. So ek, ja wel, dit is nou hoe dit is. Weet, die mens gaan slaap, baie laat in die nacht, jy is 3 keer in die nacht op om die heining te check, daar is daar met die buiten geslaap, so mens het nie baie rus gekry nie, en die dag moet jy vol dag hee. So dit was veel eisend gewees op die mens se lichaam, weet. Het lang so aangegaan. Die volgende ochtend 5 uur skakel oom Wond my, en hy sê vir my, ek wil jou sien, jy moet vir my plek maak. Ek sê vir oom Wond is reg, kom in enige tyd wanneer jy wil. En die dag volgende ochtend kom oom Wond daar aan. En hy sê vir my, ek wil nie sit nie. Hy sê vir my, ek kon nie slaap las nacht nie. God het vir my gesê om hierdie vir jou te gee. En hy geef my 3 A4 folio's, volgeskryf. Hy sê vir my, dis woord. Ek wil hier met dit gaan lees. Ek sê, is reg om woon. Ek sê, dit gaan bestudeer. Ek gaan bestudeer dit. Alles gaan rondom nachtmaal. En toe ek het lees, en ek vraag die Heilige Gees om my te lei, om hierdie ding te verstaan. En soos wat ek het lees in die woord, besef ek, dat ek het nie nodig om te sterf nie. Jesus het klaar gesterf vir my. Dit wat hy in die kruis gedoen het, het hy gesê, it's done, volbring. En ek besef, waarmee is ons besig? Dat hierdie is 'n geestelike stryd. Hierdie is nie 'n vreeslike stryd nie. En ek gaan en ek roep my gesin by mekaar. En ons begin nagmaal gebruik. En ons maak dit 'n weeklikse gebruik. Elke week neem ons nagmaal. En alle hierdie sake gee ons voor, lê ons by die kruis neer. Doelwis, ons sê, Here, ons gee hierdie probleem vir u. Binnen 2 weke het daar 'n goddelike interventie plaasgevind. Hierdie selfde mense wat gesit het en beplan het om my lewe te neem, alreeds op daai stadium 8 keer gepoog en misluk. Weet jy wat? Gebeur daar 'n ongelooflike ding.
iets wat my hart werklik geroer het. Eenmiddag kom ek en my vrou vroegtijdig van die werk af, soos normale mense. En toe ons by die plaas inry, toe sien ons hierdie mense stap. Nou, in die verlede het hulle nie pad gegee nie. Dis 'n pad wat ek gebou het, met my hande. En hulle het net nie 'n saak gehad nie. Hulle het in die middel van die pad geloop. Nou, ek was maar vigilant gewees op daai stadium. En ek het nie veel passie vir hierdie manne gehad nie. So ek het maar net gery. Soos julle manne, hy vlees wat in jou binneste is, nê. Julle ken hom. Maar die dag toe ek aankom, toe gee die mense pad. En hulle buig neer en hulle groet my soos wat hulle hulle chiefs groet in die rural areas. En sê vir my, Baba, sjo, en ek kyk hierdie ding so, en ek ry aan, doen die selfde met my vrou, sê ry achter my, die volgende dag is die selfde, die dag daarna is die selfde, en die klein sientjies wat daar is, wat is so 5-6 jaar oud, voorheen, 'n paar maande gelede, het daai klein sientjies my gevloek, kan julle glo? Nou moet julle weet, hulle my vloek, moet julle weet wat daar binnen in die huise gesê word van ons. Dis wat deur my gedagtes gaan. Waar lees so klein sientjie om iemand te vloek? Weet jy wat nie? My hart was ontsteld in die verlede daaroor gewees. Want wat leer 'n ouer so klein kindjie? Om 'n mens te haat van so groot af. En wie hulle wat nie, daai klein sientjie nie, as hy my sien nie, dan sal so opgewondenheid om my, en hy waai vir my, en die ander waai vir my. En ek besef dit, is dat God het hierdie mense se binneste verander. Dit was vir my ongelooflik spesiaal gewees. Manne, ek wil vir jou vra, dat jy en jou gesin ook een keer die week sal begin nagmaal gebruik, by jou huis. Dat is 'n ongelooflike krag binne in dit, om jou probleem, jou uitdaging vir God te gee, met die gebruik van nagmaal. Ek wil hê julle moet dit weet. Ek weet ek het dit nou al gesê. Maar die Jesus het klaar gesterf aan die kruis van Golgotha. Jy en ek het nie nodig om te sterf nie. Die beskerming van die bloed van Christus lê binne die nagmaal. Daar's 'n krag daar binnekant, manne. As dit vir my gewerk het, hoekom gaan dit nie vir jou werk nie? En ek wil jou aanmoedig vanmôre, gebruik nagmaal, een keer 'n week, en kyk wat so ongelooflike verandering dit vir jou gaan neerbring. Die woord sê, toets my woord, want hierdie ding wat ek vir jou sê is binne in die woord van God. My lewe het daardie tyd drasties verander. Kom ek verduidelik vir jou hoekom. Ek is 'n veiligheidsbewuste ou, van kleins af in my lewe. My vuurwapen het ek dag en nag by my gedra, vir dekades. Ek was bedrewe daarmee gewees. Ek het dit moeite gedoen, om daardie ding te kan gebruik, soos wat ek dit sou benodig, in enige omstandighede. Maar weet jy wat nie, toe ek nagmaal begin gebruik nie, besef ek dat dit nie nodig is vir my. En die beskerming van Jesus Christus is ver bo daai wapen van my. Hoeveel mense kan jy met 'n wapen uithaal? Weet, as ons maar net realisties dink daaroor. Ek wil julle 'n storieetjie vertel en die rede hoekom ek gestop het daarmee, om my wapen te dra. In
die woord, in, daar in Konings, en ook weer in Jesaja, en dan ook in die Nieuwe Testament, vat hy so bietjie daarin. Praat die woord van die koning van die Arameërs. Nou, in die tijd was hij een krachtige koning geweest. Als je sy weermacht moet vergelijken vandaag, mannen, dan is het soos die, soos Amerika, Rusland en China omtrent saam, in die rest van die wereld. Als die mannen besluit, hulle vat die land, dan vat hulle hom. So was het die tijd geweest, een krachtige weermacht geweest. En hij besluit, hij gaan Jerusalem vat. Weet je wat, en die koning van Jerusalem hoor dit. En die boodskamer van die koning van Arameërs kom daar en hy sê, luister, jou koning sê, my koning sê, jy het nie genoeg perde nie, hy weet hy het nie perde nie, hy gaan vir jou perde stuur. Weet wat, en die koning sê, ek gaan bietjie bid, en hy gaan bid, en die Here sê vir hom, ek is jou beskerming. En hy gaan terug en hy sê, luister, vat, sê vir jou koning is dit, ek soek nie jou perde nie, God sal my beskerm. Boodskapper gaan terug naar die koning van Arameërs en hy sê vir hom, daai koning soek nie jou perde nie. Die koning van die Arameërs voel een bietjie in die gesig gevat. Hy sê, luister, ek wil nie neergaan in die geskiedenis waar ek iemand aanval wat nie eens homself kan verdedig nie. So, vat die perde, gaan gee dit vir hulle en sê vir hom, ek is op pad. So gesê, so gedaan. En weer eens gaan die koning en hy gaan bid. En weet wat nie? Here sê weer vir hom, luister, ek sal jou beskerm. En weet wat? Hy gaan terug en hy sê vir die boodskap, luister, gaan sê vir jou koning, hy het nie genoeg perde en ruiters om hierdie stad aan te val nie. God is ons beskerming. Boodskapper gaan terug naar die koning en hy sê vir hom, die koning is toen sy ego is redelijk gekrenk. En hy sê, luister, is reg, maak vir my 185.000 van my beste soldaten by mekaar en stuur hulle, gaan en verwoes die stad. En hierdie manne gaan, stel haar al buite aan die stad op, vroegmorgen, is hulle aanvalstyd, eerstelig kom, eerstelig gaan. Intussen tyd het die koning en sy profete gaan bid. En die Here sê, ek is met julle. En in die woord staan daar dat die Here 'n galjoen engele beskikbaar het vir jou en vir my om ons te beskerm. En die koning sê, Here, ek weet daar is ontsettend baie engele tot my beskikking in hierdie stad om ons te beskerm. Maar my God, dit is helemaal te veel. Stuur een van u gevegsengele is genoeg. En die volgende oggend sit die manne daar so. En hulle kan nie wag om te sien wat gaan nou gebeur. Hoe gaan hierdie geveg afspeel? Ek veronderstel hier so by teetyd nadat niks gebeur het nie. Gaan kyk die manne daar buite. En hulle kom terug en hulle sê vir die koning, jy sal nie glo wat daar buite aangaan nie. Die koning sê, luister, vertel my, ek kan nie wag om te hoor nie. En hierdie manne vertel die koning, koning, 185.000 manne en hulle perde lê dood binne in daai laar. Daar's nie 'n mens wat leef nie. Daar's nie 'n dier wat leef nie. En toe ek hierdie story lees, besef ek, wow, weet wat nie, waarmee is ons besig? Hierdie is 'n geestelike saak. En as jy dit vir God gegee het, sê ek nou vir jou, soos in die Bybel staan, kan God sy engel en hy sal dit stuur vir jou, om jou te beskerm. Sodat niks met jou sal gebeur nie. Die woord sê, in Psalm 91, is 'n baie bekende gedeelte, geen onheil, geen kwaad, geen peste, sal naby jou tent kom nie. Wat is jou tent? Jou tent
is alles wat aan jou besit. Alles waarvoor jy verantwoordelik is, dis jou tente. Nie net jou besittings, jou aardse besittings nie. Jou mense rondom jou, jou familie, jou gesin, jou werksmense rondom jou. My boetas en sissies, daar is geen rede hoekom daar een enkele mens verder in hierdie land moet sterf nie. Ek wil vir jou vra, neem aksie vandag. Neem aksie en besef dat gees beheer vlees. Vlees kan nie gees beheer nie. As ons vlees goed in die vlees wil doen, manne, dan raak het lelik. En het eindig ook lelik. Dit het nie een mooi einde nie. Kom ons wees eerlik. Maar as ons hierdie ding begin vat, en ons begin het voor die kruis van Christus lê, en ons gee het vir God, en ons vra vir sy goddelike intervention, en ons doen dit fisies, ons neem die nagmaal, en ons laat het vir Christus oor, dan sê ek nou vir jou, jy sal nie teleurgesteld wees nie. Hierdie groot God, wat die hemel en die aarde geskep en formeer het, aan jou en my gedink het, nog voordat hy hierdie aarde gemaak het, geweet het hoe dit gaan uitspeel, het sy seun Christus gestuur, om die prijs te kom betaal, vir jou en vir my. Ons het nie nodig om te sterf nie, manne. Kom ons leer die goed neer, by Christus, en ons vertrou op hom. Daarby sê ek nie, wees nie bedagsaam nie. Die woord sê is dat, jy het wysheid ook gekry. Ons gebruik dit. Wysheid is mag. Beskerm jouself. Sit ordentlike heining op. Sit vir jou kamers. Doen wat jy moet doen, manne. Doen wat jy moet doen. Gaan besoek die heining elke dag. Gaan kyk wat aangaan. Wees bewus met wat op die grond aangaan. Praat met jou mense. En bou een verhouding met hulle. Ek weet julle het, daarby sê ek nie julle het nie. Ek weet, ons mense, ons manne, kyk goed na ons mense. Ek het nog nêrens gesien waar iemand beter kyk na sy mense as jy so ons nie. Want ons het Vaderhart binne in ons. Christus is binne in ons. As jy jou lewe aan hom oorgegee het, is leef Christus binne in jou. Ek bemoedig jou, my boeta. Sissie, vat hierdie ding vas in die woord. En die uiteinde sal mooi wees. Shalom.